Here, uit die oorvloed wat U vir ons gee ons ook met gewillige hande en harte vir U terug. Help ons om dan so te lewe, dat dit tekenend is van U teenwoordigheid by ons en die pad wat ons saam met U loop. Ek vra dit in die naam van Jesus die Here, en mag die Heilige Gees ons daarin help. Amen. Ons teks vanoggend is Lukas 19. Lukas 19. Ek het vir julle die boodskap deurgestuur op die groepe, wat sê ek wil graag oor vergifnis praat, en toe ek het begin lees, toe kom ek agter, maar dis te veel vir een preek. So ek het hom verdeel in 2 preke. Die een wat ek vanoggend vir julle gee uit Lukas 19, gaan dan oor hoe gemaak as ek vergewe moet word. En dan volgende week, as die Here wil ek preek uit Romeine 12 uit, hoe gemaak wanneer ek die een is wat vergifnis moet gee. So vandag is dit ek wat skuldig is, en dan moet ons vra, maar hoe maak ek om skoon te kom? Volgende week wil ek graag klem lê dan daarop, op mense wat teenoor my oortree het. Hoe kan ek hulle vergewe? Ek dink dis die moeiliker een, so ek het hom uitgestel na die tweede Sondag toe. Nou uit Lukas 19 dan, die verhaal van Saggeus. Jesus het in Jerigo gekom en was op pad deur die stad. Daar was 'n man met die naam van Saggeus, die hooftollenaar. Nou, hooftollenaar, dis nou soos die maffiabaas. Dis die slegte ou. Jy is te bang om hom aan te vat, maar jy weet hy doen vreeslike dinge. 'n Ryk man. Hy het geprobeer om Jesus te sien, maar weens die skare kon hy nie, omdat hy te kort was. Nou, ons weet dat die gemiddelde man in die tyd van die Here Jesus was so ongeveer 5'8" gewees. Dis nou die ou terme, ek weet nie, was dit amper, is minder as seker so omtrent 1,6 meter, skat ek. So, en hy was met ander woorde korter as dit gewees. Hy hardloop toe vooruit en klim in 'n wilde vyeboom om Jesus te kan sien, want Jesus sou daar verbygaan. Toe Jesus by die plek kom, kyk hy op en sê vir hom, Saggeus, kom af, want ek moet vandag by jou huis tuis gaan. Saggeus het toe gou afgeklim en Jesus met blydskap ontvang. Almal wat dit gesien het beswaar gemaak en gesê, hy, dis nou Jesus, gaan by 'n sondige man tuis. Maar Saggeus het opgestaan en vir die Here gesê, Here, ek gaan die helfte van my goed vir die armes gee, en waar ek iets van iemand afgepers het, gee ek dit 4-dubbel terug. Daarop sê Jesus, vandag het daar redding ook vir hierdie huis gekom. Ook hierdie man is 'n kind van Abraham. Ek gaan nie daarna verwys in my preek nie, maar die verwysing na 'n kind van Abraham beteken 2 dinge. Eerstens, hy is 'n Jood, alhoewel hy die nageslag van Abraham, maar hy is ook 'n gelowige. Want Abraham is die vader van geloof. So ons moet net hierdie dubbel betekenis van die seun of die kind van Abraham moet ons raak sien. Die seun van die mens, dis Jesus self, het immers gekom om te soek en te red wat verlore is. Tot sover ons saam lees uit die woord van die Here, wanneer ons dit oordink, mag die Gees ons denke lei, sodat ons regtig hoor wat die Here sê. Waar begin vergifnis? Waar begin oortreding? As mens dink aan waar begin oortreding, dan sê die Here Jesus vir ons in die bergrede, dit begin in die mens se hart. Nou, die mens se hart in Joodse denke beteken dis jou kop. Hulle dink met hulle harte. As ons sê, dink met jou hart, dan bedoel ons, jy dink emosioneel. As die Jode sê, jy dink met jou hart, vir hulle was die hart die setel van jou denke. Jou niere was en jou lewer was jou bron van emosies. Maar wanneer jy dan nou vir jouself afvra, waar begin oortreding? Dan begin oortreding, sê die Here Jesus, by ons hart. Jesus gaan en hy intensifiseer telkens in die bergrede ons oortredings. Hy sê, jy moet nie net doodslaan nie. Jy moet nie eers kwaad word vir jou broer nie. So kwaad word dat jy hom wil vermoor nie. Want dan het jy reeds begin sondig in jou hart, voordat jy die werklike daad gaan doen. Maar waar begin vergifnis dan? Moet ek iemand vergewe as hulle nie jammer is nie? En wat van vergoeding? Die groot woord in die kerk wat ons gebruik in teologie is, wat van restituisie? Hoe maak ek reg?
Die woord restitusie beteken dit, hoe kry ek hom weer te kan staan waar hy was? Hoe herstel jy iets wat gebreek is? Iets wat nie vervang kan word nie. Moet ek vergewe? Is daar 'n verpligting op ons om te vergewe? En in hierdie 2 Sondae wil ek graag probeer om, nie al nie, maar sommige van hierdie vrae dan te probeer antwoord. Die Saggeus verhaal bied vir ons 'n sleutel om sommige van hierdie vrae te kan antwoord. Jesus kom en hy ontmoet vir Saggeus. En in een kort ontmoeting kry ons dat iemand herken sy sonde, hy erken sy sonde, hy berou oor sy sonde, hy het vergifnis wat hy vra en kry, en dan kom hy kom by vergoeding, restitusie, en dan is daar versoening. So, dis 'n geweldige intense teks oor vergifnis, wat ons hier het. Maar kom ek gee vir julle eers 'n bietjie agtergrond oor die teks, oor die verhaal. Die verhaal speel af in Jerigo. Nou onthou julle, ek het so rukkie terug in een van my Elia preke, het ek verwys na die betekenis van Jerigo. Dit was ook die plek gewees waar die maangodin aanbid is, Palmstad genoem is. Dit was die plek gewees waar Rahab tot bekering of inkeer kom en gered word saam met haar familie. Dit was die eerste stad waar die Israeliete aangeval het en oorwin het, toe hulle die beloofde land ingegaan het. En nou kom die Here Jesus en dan staan daar vir ons, hy was op pad deur Jerigo. Dit was die groot pad. In die ou klassieke stede in dorpe kry, dikwels dat jy 'n groot pad gehad het, wat van een punt aan die volgende punt toe reg deurloop. Jy loop reg deur die stad, en dan gaan jy aan na die volgende plek toe waar jy gaan. In ons verhaal vanoggend kry ons dat Saggeus probeer om Jesus raak te sien. Waarskynlik omdat hy al van Jesus gehoor het. Jesus was immers bekend. Miskien het hy selfs net gehoor van wat Jesus nou net buitekant Jerigo gedoen het, toe hy vir Bartimeus, 'n blinde man, laat sien het. Maar hy was te kort. Hy het 'n fisiese inperking gehad, wat gemaak het, dat hy nie die Here Jesus kon raak sien nie. En hy moes 'n plan maak. En sy plan is, klim in 'n boom. Klim in 'n boom, en dan gaan jy vir Jesus sien, as hy verbykom. Let wel, hy wil nie vir Jesus ontmoet nie, dis nie wat die teks sê nie. Die teks sê, hy wil net vir Jesus sien. Hoe lyk hierdie man, wat hierdie dinge doen? En hy was baie senskuurig. Hy kom, en dan sien ons iets, as jy begin met die teks, dan kom daar iets van beweging aan die gang. Jesus kom in Jerigo. Hy was op pad deur Jerigo. So Jesus het ook nie beplan om te gaan stilstaan nie. Hy was op pad deur Jerigo, en dan kry ons dat wanneer Jesus by die boom verbygaan, dan kom daar 'n stopstraat. En die Here Jesus gaan staan 'n oombliekie stil by Saggeus in die boom. En dan gebeur daar hierdie verrassende ding. Jesus kyk op na die man op wie almal neergesien het. Maak nie saak hoe ryk jy was nie, jy was buite die wet. En jy het ryk geword buite die wet om. En daarom het mense, selfs die armstes, het op sulke mense neergesien. Maar hulle was bang vir hulle gewees. Saggeus kyk af na die meester toe, na die een toe, wat hom kan vergewe, wat die goeie boodskap dra, en van wie hy soveel goeie boodskappe gehoor het, die oplosser van al sy slegte dinge. Wie was hierdie man se gees? Wel, hy was die hooftollenaar. Met ander woorde, daar het 'n klomp ander tollenaars na hom toe gerapporteer. En hy het direk gerapporteer na die Romeinse gesag toe. Nou die gewone tollenaars al, soos Matteus, het alreeds oordrewe fondse ingein. Mense afgepers. Die van julle wat Chosen kyk sal dit onthou daar in die begin van die verhale. Jy mense afpers om vir jou dinge te betaal, want jy moes 'n lewe maak, want jy moes 'n sekere bedrag oorbetaal na die hooftollenaar toe, wat die hooftollenaar weer moet oorbetaal na die Romeinse regering toe. So wat gebeur? Die hooftollenaar sê vir jou, luister, ek moet my pond vleis kry, so jy moet 2 pond vleis vat, by die mense, by wie jy dit dan afvat. Hy het 'n posisie gehad, waar jy saam met die owerheid moes konkel. Met ander woorde, dit was 'n korrupte stelsel. Jy moes werk op 'n manier wat vir die Romeine aanvaarbaar was, want anders haal hulle jou uit en sit 'n ander man in jou plek.
So jy moes alles in jou vermoë doen om jou posisie te behou. En om dit te doen, het jy nie omgegee wat jy doen nie, want dit het jou sak geraak. Hulle was bekend daarvoor, dat hulle eie mense afgepers het. En dit was wat hulle so gehaat gemaak het, by die Jode, hulle mede-Jode. Dit was 'n posisie wat nie net die wette van God oortree het nie, maar wat ook geen respek gehad het vir menseregte nie, as ek 'n moderne begrip kan gebruik. Hulle was dikwels van totale menslikheid ontbloot. Hulle sou mense eenvoudig wat nie kon betaal nie, uit hulle huise sit in die huis vat. Maak nie saak wat sy ouderdom of wat sy posisie die mense gehad het nie, dit was vir hulle vanselfsprekend. Dit was 'n posisie wat jou van jou medemens vervreem het, en wat jou verhoudings baie moeilik gemaak het. Dit is 'n posisie waar niemand na jou opgekyk het nie, maar jou eenvoudig vermy het. As hy jou in die straat sien loop, sou hulle vinnig wegkyk, of soos die fariseërs ook gedoen het, hulle sou oorgegaan het na die ander kant van die straat, sodat julle nie dalk by mekaar verbyloop op die sypaadjie, en een van julle se skaduwee val op die ander een nie. En dan word jy op die manier onrein nie. Sy gees word gebrandmerk deur sy posisie. As 'n persona non grata, iemand wat vermy moes word. En wat gebeur nou? Hier kom Jesus, die Seun van God, en hy kom tot stilstand onder die boom. Sy gees het verwag dat Jesus gaan net verbystap, maar met eens kom Jesus tot stilstand. En Jesus kyk op na sy gees toe. En Jesus sê vir sy gees, kom, klim af. Ek moet vandag by jou tuis gaan. Die woord wat gebruik word vir tuis gaan, is beteken, ek moet by jou oorbly. Jy moet my huisves. En dit was ongehoord. Toe ek hierdie stukkie lees, en oor nadink, toe hoor ek Fittevia in Fiddler on the Roof. Julle sal onthou in Fiddler on the Roof, op 'n stadium, dan gebeur daar 'n klomp goed in Tevia se lewe, en dan hou hy elke keer kort, dan sê hy net, unheard of, wat verskriklik mooi vir my hierdie situasie uitbeeld. Dat Jesus, die Seun van God, gaan stil staan om by van die grootste sondaars in die omgewing op te kyk, was eenvoudig unheard of. Ek kan my net indink hoe sy gees en die mense rondom hom moes reageer het. Hoekom stop Jesus? Waarna kyk Jesus? En dan as hulle sien na wie Jesus kyk, hoe hulle dan moes begin het om onder mekaar te fluister. Dan sê Jesus vir hom, klim af. As ek nou 'n regisseur is en ek nogal 'n droom gewees vir my op 'n stadium om 'n fliek te maak. Nou as ek hierdie deel moes skiet, dan sou ek nou vir Jesus sien daaronder staan en hy kyk op en hy sê vir Saggeus, kom af. Maar ja, Saggeus is so vol geskrik dat hy nie woorde het nie. En dan sou hy so met sy vinger en as hy sy hand so van die tak afvat, dan val hy amper uit die boom uit. So ek sou nogal die toneel nogal so wou geskiet het, dat dit so lyk. Want jy sien, wanneer 'n mens met Jesus regtig ontmoet, en hom in die oë kyk, dan het jy nie woorde nie. Al wat jy wil doen, is jy wil in sy teenwoordigheid wees. Ek kan my indink, hoe die mense dan rondom hom gereageer het. En daarom reageer Saggeus bloot eenvoudig op dit wat Jesus sê. Hy klim af. En dan staan daar, en hy het Jesus met blydskap in sy huis ontvang. Daar gebeur iets in Saggeus wat die skrif nie vir ons beskryf nie. Dit is asof die skrif self nie weet hoe om dit te verduidelik nie. Hierdie hele gedagte van, Jesus kyk my in die oë, en daar gebeur iets in my, wat absoluut onbeskryflik is. Hierdie man het my in die oë gekyk. Hy het nie sy oë weggevat soos die ander mense as hulle my sien nie. Hy het na my gekyk. Hy het my raak gesien. Jesus en Saggeus kry onmiddellik 'n etiket. 'n Sondaar en 'n besoeker aan sondaars. Dis wat die mense rondom hom hulle sê. Ek kan my net indink wat was die volgende oggend op die koerante se hoofskrifte. En wat het in die WhatsApp gegons? Rabbi besoek die grootste sondaar in die dorp.
En dan kry ons dat die skrif vir ons sê, almal het beswaar gehad. Jesus se disippels was saam met hom. Almal sluit hulle in. Dat selfs medegelowiges, volgelinge van die Here Jesus, nie gemaklik was met Jesus nie. Ignatius van Antiochië, ou kerkvader van die 2de eeu, het gesê, as jou godsdiens jou gemaklik maak met Jesus, is jy besig met die verkeerde godsdiens. En ons kry dit ook in Johannes 5 en Johannes 6 weer terug, dat Jesus se disippels, word uitdruklik gesê, dit was sy disippels, het baie ongemaklik geword met Jesus. En dan hom verlaat, dat sodat op die ou en net die 12 oorbly. In die gedeelte net voor hierdie gedeelte lees ons van Bartimeus wat blind was en wat weer kan sien. En dieselfde mense wat God in 1843, die teksvers nou, loof en prys oor die wonderwerk wat besig was om voor hulle oë uit te speel, hierdie selfde mense kan nie bly wees dat 'n sondaar reageer op die roepstem van die Here Jesus nie. Dit val ons op dat ons lees dat Saggeus die een is wat dan weer opstaan, daar tussen die mense in sy huis. Want jy sien, dis nou die een ding wat jy tussen die lyne hier moet lees. Hierdie klomp gee vir Jesus die etiket van die rabbi wat die sondaar, die grootste sondaar besoek. Maar boetie, ons gaan nie wegbly van 'n gratis ete af nie, want hy gaan nou vir Jesus kos gee. En ons gaan ook nie wegbly nie, want ons moet nou sien wat gaan gebeur. En dit is presies wat ons in hierdie agtergrond moet sien. Hoe mense uit nuuskierigheid kom en hoe Saggeus se huis toe gaan. En hy was 'n ryk man, 'n baie ryk man as die woord daar gebruik word eintlik. En dan kan hulle almal kos kry, skielik daar by hom. Saggeus kry ons dat hy nie meer afkyk nie. Hy moet nou opkyk. En in 'n sekere manier het God deur hom kort te maak, fisies, eintlik vir hom al reeds die boodskap deurgegee. Saggeus, jy moet nie afkyk nie, jy moet opkyk. Omdat jy kort is, moet jy opkyk. Kyk na die geestelike implikasies wat daar is. En dit herinner ons aan die Psalm wat sê, ek slaan my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? Want om afwaarts te kyk, is om na die aarde te kyk, na jou medemense te kyk wat saam met jou uit die stof gemaak is. Om opwaarts te kyk, is om God raak te sien. As 'n baie mooi verhaal van die Boesmans, wat vertel dat God het gesien, hulle is heeldag besig om net spore te soek op die grond en so aan, hulle loop almal met sulke gebore en alles, en hulle oë word swak, en kan net hierdie kort afstande sien. Toe sê God, nee, hierdie is 'n probleem, ons moet hom regmaak. En toe maak God voëls wat in die bome sit. Toe die voëls begin sing, het die Boesmans opgekyk. Dit is maar een van die mooi verhale wat Jan van der Post in sy boeke vertel. En so kry ons dat Cyrillus van Alexandrië verwys daar hierdie opwaartse beweging van Saggeus wat opstaan om met die mense te praat, is om te sê, hier is ek nou. Ek is nou in die beskuldigde bank. Want as die beskuldigde iets moet sê, moet hy opstaan. Ek is nou in die beskuldigde bank. Maar ek wil hê julle met my raak sien, ek is die skuldige een in hierdie geval. En dan kom Cyrillus van Alexandrië en hy sê, hierdie opwaartse beweging, dat mense alleen God kan raak sien, is verskriklik belangrik. Dis wanneer jy opkyk, dat jy vir God gaan raak sien. As Augustinus oor hierdie gedeelte praat, dan sê hy die feit dat Saggeus opstaan, dan lê hy nie 'n klem op Saggeus se opstaan beweging nie, maar op Jesus se afwaartse kyk, uit genade uit. En eintlik is Augustinus ook nie heeltemal reg nie, want Jesus is nie nodig om afwaarts te kyk nie. Jesus was besig om na hom te kyk as mens tot mens. En dan sê Augustinus vir ons, om daardie oomblik ontvang Jesus vir Saggeus in sy hart, en Saggeus ontvang vir Jesus in sy lewe, sy huis. Dit is nogal treffend dat Saggeus se naam beteken, suiwer, of onskuldig. Maar sy hele lewe lank word hy van deur die mense daarvan beskuldig, hy is onsuiwer, hy is skuldig, hy is onrein, hy is skuldig aan misdade voor God en sy naaste. Maar die Here, wanneer hy vir Saggeus raak sien,
sien reeds raak wat God in sy hart gelê het, geloof wat hom suiwer en onskuldig maak. Die gedagte het deur my kop gegaan, of ons nie dalk mense maak wat hulle is, deur die manier waarop ons met hulle praat, en die manier waarvan ons hulle van dinge beskuldig nie. Want woorde het krag, skepingskrag. Ons sien dit in die begin van die Bybel, as God sê, en dit gebeur. Wanneer ons mense lelik van mense praat, is ons nie dalk besig om hulle lelik te maak nie. Wanneer ons mense beskuldig van dinge, is ons nie dalk besig om vir hulle sê, ag, ek word klaar af van beskuldig, ek kan nou net wel dit gaan doen. Die manier waarop ons met mense praat, het 'n kragtige invloed op hoe mense reageer op daardie woorde van ons. Word hulle nie dalk wat ons hulle noem nie. Want ek bedoel, as jy beskuldig word daarvan dat jy 'n dief is en jy het nie gesteel nie, dan kan jy mos maar net gaan steel. Jy is 'n klare dief. En dis wat ek gaan sê, ons moet pas op vir die geweldige krag wat daar in woorde opgeteken is. Ephraim die Syriër, ook 'n vroeë kerkvader, verwys daarna dat Jesus vir Saggeus nooi om sy wettiese veroordeling van die mense wat rondom hom is, te verlaat. So Jesus sê nie vir hom, jy is onskuldig nie. Jesus sê vir hom, jy is skuldig. Maar jy kan verander. Jy kan omkeer. En dis presies wat bekering beteken. Bekering beteken metanoia, een van die 3 begrippe in die Bybel wat gebruik word vir bekering, beteken om anders te begin dink. Anders te begin dink oor wat jy sien, anders te begin dink oor wat jy hoor, anders te begin dink oor dit wat jy ervaar. En dit is wat Ephraim sê. Hy sê, Jesus nooi vir Saggeus om te sê, hou op om te luister na wat mense vir jou sê, en doen teenoor jou, en hoor wat God sê, en God vir jou doen. Dis soos om na die lig toe te kom, en jouself beter te kan sien. En daarom dat ons in 1 Johannes skryf, dat Johannes vertel, God is lig. En wanneer ons na Jesus toe nader kom, en ons bely wat ons sien, vuil en verkeerd is in ons, dan sal hy dit vergewe. En hy was ons van alle ongeregtigheid. Maak hy ons skoon, sodat ons vir God aanvaarbaar kan wees. Vir Saggeus was daardie ongeregtigheid daarin geleë dat hy sy medemens se nood geïgnoreer het. En daarom was hy bereid om nou sy rykdom met hulle te deel. Hy het ook sy medemens se situasies uitgebuit deur afpersing. En daarvoor was hy bereid om ook te vergoed. En dan lees ons hierdie baie interessante vers, daar staan: as ek iemand ingedoen het, dan gaan ek dit vir hom dubbel teruggee. Maar wanneer ek iets van iemand afgepers het, gaan ek dit vir hom 4 dubbel teruggee. En onmiddellik toe ek begin lees, toe begin my kop weer spin in allerlei rigtings. Hoekom die helfte, hoekom 4 dubbel? Hierdie begrippe helfte en viervoudig, of 4 dubbel, het 'n dieper betekenis wat mense so op die oog af besef. Die begrip helfte verwys daarmee dat Saggeus met ander woorde onmiddellik sê, ek gaan myself nou nie meer beter beskou as ander mense nie. Ons is nou gelyk, helfte. Ek is nou bereid om na my medemens te kyk. En dan, waarskynlik het hy Jesus se woorde al gehoor wat gesê, toe Jesus gesê, doen aan ander, soos wat jy aan jouself gedoen moet hê. En dan sê Saggeus skielik, ek gaan nou vir mense die helfte gee. Ek sal nie omgee as hulle vir my ook die helfte gee van hulle goedheid, hulle vriendelikheid en al die dinge nie. Hy kom en hy sê vir die mense in die algemeen, gaan ek die mense in die algemeen behandel, soos wat ek self behandel wil word. Die begrip viervoudig is 'n verwysing na Eksodus 22. So, Saggeus besef, ek het nie net teenoor my medemens gesondig nie. Ek het ook God se wet oortree. En Eksodus 22 kry ons te doen met die gedagte dat jy viervoudig vergoeding moet doen wanneer jy 'n skaap gesteel, geslag en verkoop het. Met ander woorde, jy het 3 keer wins gemaak vanuit hierdie gesteelde goedere wat jy gedoen het. En dan kom die teks in Eksodus 22 en hy sê, dan moet jy viervoudig vergoeding doen. As jy 'n beestoel steel, moet jy 5voudig vergoeding doen. Hierso kom Saggeus, waarskynlik het hy gehoor van Jesus se verhaal van die skape en die tipe van goed,
En hy sê, ek sal maak soos iemand wat 'n skaap gesteel het, 'n lammetjie gesteel het. Ek het net verslag het, en dit verkoop het. En ek sal dit 4voudig vir hulle teruggee. Dis die hele gedagte van die restitusiereg, of die vergoedingsreg, wat ons in die Torah het. Wanneer ons versekering uitneem, dan neem ons versekering uit met die gedagte dat wanneer daar iets gebeur, moet dit my net weer terugbring na waar ek was voor die ongeluk of voor die verlies wat ek gehad het. Met ander woorde, ek moet net gelyk breek. Maar hier kom Saggeus en hy haal die wet van die Here aan wat sê nee, jy het nie net teenoor mense onreg gepleeg nie, jy het ook teenoor God onreg gepleeg. En daarvoor moet jy ook kompenseer of as 'n morele verpligting op ons. Wanneer Saggeus dan sê, ek gee dit 4dubbel terug, wys hy waarskynlik daarvan dat hy nog bekend was met die wet van die Here. Hy was 'n Jood. En ons het lees dit later, Jesus sê, hy is 'n seun van Abraham. So hy het die Jode se wet geken. Hy het waarskynlik die wet van die Jode uit sy kop uit geken, die eerste 5 boeke uit sy kop uit geken. Want dat is van 'n seentjie van 13 verwag om die totale Torah woord vir woord te kon ken. Dit word vertel van Rabbi Akiba, wat die wet so goed geken het, en julle weet, die wet word oorgeskryf, die Torah word oorgeskryf woord vir woord, en die eerste woord op die bladsy en die laaste woord op die bladsy moet presies dieselfde wees, en die woord in die middel moet presies dieselfde wees, dan altyd dieselfde hoeveelheid letters in 'n reël wees. Daar's baie strenge reëls oor die oorskryf van die Torah. Dit mag ook net met die hand oorgeskryf word, kan nie met 'n masjien gedoen word nie. En dit word vertel van Rabbi Akiba, dat as jy jou vinger op 'n woord op die voorste bladsy druk, dan kon hy vir jou vertel wat is die woord op die agterkant van daardie bladsy. So goed het hy die Torah geken, en so perfek was die Torah altyd oorgeskryf. Ongelukkig is Rabbi Akiba nie 'n gunsteling onder die Christene nie. Hy was verantwoordelik daarvoor dat die Christene uit die Sanhedrin verwyder is in 70 na Christus. Ek wil sê, Saggeus kom, hy gee hierdie 4dubbele terug. Hy ken die wet. En wat hy dan doen, is hy sê, ek het ook teenoor God gesondig. En ons hoor vir Dawid na Batsheba. Ek het teenoor die Here gesondig. Nie net teenoor Uria nie, toe ek met Batsheba gelol het nie. Ek het teenoor die Here gesondig. En dan kom hy en hy pas die strengste van die wette in Exodus, pas hy op homself toe. Maar dis nie hy alleen wat 'n regstelling, 'n korreksie aanbring nie. Jesus doen dit ook. Hy bring 'n korreksie aan hierdie almal wat daar rondom sit. En hy sê vir hulle almal, nou is hierdie man onskuldig. Nou is hierdie man vrygestel. Hy's kwytgeskeld van wat hy oortree het en wat hy gedoen het. Jesus herstel Saggeus se status as 'n gelowige, as iemand wat suiwer is, wat rein is. En Saggeus lewe dit dan uit deur sy belofte. Die Bybel vertel nie vir ons hoe verder of Saggeus dit gedoen het nie. Dit los die saak oop. Want die boodskap is vir my en vir jou. Die boodskap is, het jy gehoor, God is bereid dat alles vergewe is. Wat gaan jy nou maak? Die Bybel het 'n paar baie lelike uitdrukkings wat hy gebruik vir mense wat tot bekering kom en wie se skuld vergewe is en dan weer teruggaan na sonde toe. Die een is dat hulle gaan soos 'n vark en rol weer in die modder. En die ander is dat hulle gaan soos 'n hond wat gebraak het en na sy eie braaksel toe terugkeer. Slegte, baie lelike uitdrukkings wat gebruik word om na mense te verwys wat sondes vergewe is, wat sê ekskuus en dan absolusie kry, met ander woorde vryskelding kry en dan weer teruggaan en presies dieselfde ding oor en oor gaan doen. So wat leer Saggeus se verhaal vir ons vanmôre? Ek dink in die eerste plek het dit my geleer, ons moet aktief daarna soek om Jesus raak te sien. Net soos Saggeus. En dan as dit nodig is, moet ons dinge doen wat selfstrydig is met wat mense van ons sal verwag. Saggeus klim in 'n boom. Miskien gaan ons skielik kerk toe. Lees skielik die Bybel. Begin bid. Maar ek wil vir Jesus sien. Die ontmoeting met Jesus
is die gevolg van Jesus se reaksie. En ons word telkens in die Bybel daar herinner. Jesus kom by sondaars tuis. Jesus stop by sondaars. Jesus loop nie by sondaars verby nie. So hierdie herhaling van hierdie saak sê dat wanneer ek vir Jesus regtig wil sien, regtig na hom soek, dan sal hy by my stop. Hy sal by my kom hoor wat dit is wat ek wil hê. Hy kom tot by my, hy gaan my raak sien en is bereid om in my lewe in te kom. By my 'n sondaar mens tuis te kom. Die derde plek moet ons by die punt kom dat ons sal sê, ek is vergewe. Julle kan nie meer hierdie goed teen my hou nie. Ek het aanspreeklikheid aanvaar vir dit wat ek verkeerd gedoen het. En ek het reggemaak wat ek verkeerd gedoen het. Ek weet ek is verkeerd. Met ander woorde, ek herken my sonde en ek erken my sonde. En dan die vierde plek moet ek berou hê daaroor. Dit help nie om te weet ons het verkeerd gedoen, maar jy is nie jammer daaroor nie. Hoe dikwels sê mense al vir ons, ek is nie jammer ek het dit gesê nie. Ek is nie jammer ek het dit gedoen nie. Al was dit verkeerd. Ons moet weer 'n keer daaroor dink. En dan moet ek nie net berou hê nie, maar dan moet ook 'n bereidheid wees, 'n aktiewe bereidheid wees om te gaan herstel wat ek verkeerd gedoen het. Dan moet 'n aktiewe restituisie of vergoeding kom op my berou. Met ander woorde, ek moet regstel wat ek fouteer het. Beide ten opsigte van God se gebooie en teenoor my naaste. Dit sal die egtheid van my berou onderstreep. Wanneer ek terugkeer na my ou vorige sondes toe, trek ek 'n streep deur my berou. Maar wanneer ek dan 'n omkeer maak, nie begin dink oor die dinge, dan onderstreep dit my bekering was eg. Ek het 'n paar keer in my lewe te doen gehad met mense wat bekering gekom het en weer teruggeval het. En dan vra ek myself af, hoekom? Was hulle bekering nie eg nie? Hoekom het hulle weer 'n keer teruggeval in hulle ou sondes in? Was by 'n groep betrokke gewees wat geweldig geestelik was. En sover ek my kennis trek, is daar net 2 van ons oor. Groep van 8. Dan net 2 van ons oor wat regtig nog glo. Wat nog steeds glo die Here Jesus. En dit is nie iets om oor te breek nie. Dis iets waaroor ek net my knieë kan buig en sê, dankie Here, U het my nog nooit gelos nie. Die egtheid van my berou en my optrede mag nie net lippetaal wees nie. Die Here veroordeel dit in die profeet Jesaja. Hierdie volk volg my met hulle lippe, maar hulle harte is ver van my af. Ek moet daarom Jesus te kwytskelde van my oortreding en die aanvaarding van my berou my eie maak. En dan sal ek weet dat my verhouding met God herstel is, dat ek wat verlore was, gevind is en gered is. En daar is my gaping om die verlore seun in te bring in my preek. Dat wanneer jy tot berou kom, tot inkeer kom en terugkeer na God toe, selfs nadat my eerste bekering of my vorige bekerings oneg was, is daar altyd weer 'n keer wat ek daar in die varkhoeke van die wêreld kan besef, God gee nog steeds om vir my, by die huis van my vaders, want ek het hom leer ken deur my vorige vergifnisse. By die huis van my vaders is daar plek. En dan kan ons net sê, God dank, hy kon terugkom by sy pa. Want wat as iets anderster met hom gebeur het op pad terug? En so word my gebroke verhouding met God herstel. Dit maak my pad oop om ook my gebroke verhoudings met die mense rondom my te herstel. En dit bring my by my 7de punt, en ek het juist in 7 punte gewerk, omdat ek in die skepingsverhaal gedink het. Dan kan ek tot rus kom. Dan kan ek met eens gaan lê en aan die slaap raak. Want God se vergifnis het my skoon gemaak, het my geloof bevestig, en ek kan nou in God rus. Die pad van sy gees is ons pad. Oortredings wat bande verbreek, verlange dat ons dit weer herstel, wat lei na ontmoeting met die Here Jesus, wat lei na berou deur ons sondes te herken en erken, wat lei tot 'n aktiewe herstel van my foute, wat lei tot vergifnis en herstel van verhoudings, wat lei daartoe dat vergoeding moet realiseer, moet 'n werklikheid word, nie net 'n besluit nie, sodat die verhouding kan herstel word. In die kruis van Jesus sien ons dit.
Ons oortredings is gedra deur Jesus, want hy het ons skuld op hom geneem. Hy herken ons en erken dat ons skuldig staan. En ons berou word deur die deur na God se genade toe. Wanneer Jesus dan sê, ek is die deur, dan sê hy, as jy deur my kom, dan los jy al jou sondes agter. Wanneer Jesus bid, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie, dan word my sonde uitgewis wanneer ek belydenis doen dat ek in Jesus Christus glo en so lewe. En so word Jesus, wat sy naam verlosser beteken, ons redding, net soos 'n Gees se naam wat suiwer beteken, 'n werklikheid word in sy ontmoeting met Jesus. Totale vergifnis vloei voort uit Jesus se kruisdood, toe hy uitgeroep het, dit is volbring. Al my sondes, verlede, hede en toekoms, is klaar voorbetaal, toe Jesus uitgeroep het. Dit is volbring. Dit is 'n ekonomiese term, wat beteken die boeke balanseer. Jesus, die God mens, wat al ons sonde, ons menslike sonde op hom geneem het, vereffer ons skuld by God, en herstel ons verhouding met God. En dan het ons 'n nuwe taak, om ons verhouding met ons medemens te herstel, deur as God vreesendes te gaan en in die wêreld te vertel, Jesus Christus is die Here. Hy is die vergifnis van ons sondes. En sodat mense en onsself ook weer voortdurend kan berou hê, wat kan lei tot versoening in en deur geloof in die Here Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees. Soos Paulus dit vir ons skryf in 2 Korintiërs 5, ons is versoen met God deur Christus. Ware vergifnis is nooit goedkoop nie. Ware vergifnis vra sterwe aan onsself, deur ons sondige lewe op sy te skuif. En dis daarom dat Paulus nooit daarvan praat, dat jy vergifnis van sondes moet gaan soek, nadat jy tot bekering gekom het. Maar vir Paulus is jy dood vir die sonde. Jy kan nie meer sondig nie. Maar dat ons hier en ek en jy sal besef, dat ware vergifnis is nie goedkoop nie. Dit vra van ons om opnuut ons lewe aan die Here Jesus toe te wy, wat vir ons die prys betaal het. En ek kan alleen Jesus Christus as my kwitansie gebruik vir my sonde. Wanneer ek in die dag by die oordeel kom en by die wederkoms kom en die boeke word oopgemaak en die rolle word uitgelees, dan word vir Adrian beskuldig van waarvan hy oral skuldig is, dan sal ek hierdie een kwitansie kan uithaal. Ek het in Jesus Christus geglo. En dit is my tot redding gewees. Vergifnis het nie net 'n doel om ons skuld te delg nie, maar om vir ons 'n nuwe begin te gee. Ons is nuwe skepings, nuwe skepsels, staan daar in die Griekse vertaling. Ware vergifnis is daarom nie goedkoop nie. En om 'n volgeling van Jesus te wees, ook nie. Amen. Here, ons staan weer voor U vanoggend en ons staan bakkant. Want weer 'n keer het ons maar net weer gesoek en oortree. Het ons U probeer raak sien, maar U probeer vermy. Het ons U gehoor, maar ons ore toegestop. En nou bid ek vanoggend, Heilige Gees, U wat die bewerker van ons heil is. U wat die een is wat ons verlossing verseker en regmaak. Kom en werk weer deur ons. Werk deur die woord, werk deur gebed, werk deur ons omgewing, die natuur, soos die Nederlandse geloofsbelijdenis ons leer. Leer ons om Jesus weer raak te sien, aktief daarna te soek om hom te sien. Want dan weet ek, Here, hy sal by ons stop. Deur die woord en die Gees. Help ons om so te lewe, dat die koninkryk van God kan kom en die Vader verheerlik kan word. Ek vra dit in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen.